Goeiedag mense. Vandag gaan ek en Vaneske terug Limpopo toe. Ja, sit Mandy bly agter by my mama. Ja. En Vaneske gaan saam met my terug Limpopo toe. En dan kom ons weer volgende Saterdag terug, nee, is dit Saterdag? Vrydag. Ons kom Vrydag weer terug. Alright, so ons gaan nou gou lughawe toe. En dan gaan ons op die lughawe op die vliegtuig klim en ons gaan 'n groot tranendal hê. En dan Ja, doe even sy nie. Huh? Nee, man, ek gaan nie my mis. Gaan man nie huil nie. Ja, ek gaan dan nie mis. Alright. Okay, sien julle nou by die lughawe. Right, en hier is ons by George. George Airport. Right, kom van Eske. Ja. Het ons staan hier so in die rij, ons gaan nou incheck. Vaneske het een klomp allerhande goeder, soos een rechte vrou, het sy klomp goed dat ons moet saamvat, so dit gaan nou nogal effort wees. Alright, so ons sit net so rikkie hier en wacht vir die vliegtuig om te land en die mense om af te klim. Maar toch ek dat ek net so een klein tip geef vir die van julle wat nog nie weet nie. Ek weet, die meeste van julle weet, maar as iemand soos wat ek nie geweet hoe dit werk nie, so as jy een minderjarige kind saam met jou rij, of nie rij nie, vlieg, dan moet jy ook een vliegtuigkaartje hê vir of jy sliep, maar sy moet een geboortesertifikaat, under bridge birth certificate, moet saamgaan, want hulle vra oral vir dit. Ons was een bietjie bekommerd in die begin gewees oor sekuriteit, maar ons is fijn, ons is nou hier binnenkant in die wagarea, en ons is deur sekuriteit, so net die vliegtuigkaartjie aan die bridge bus certificate is al wat jy nodig het as jou minderjarige kind saam met jou vlieg. Alright, ek hoop het is jou tipje vir die van julle wat nie geweet het nie. So, ons gaan vlieg met Fly Safair vandag en ons is nog in George, so ons is op pad nou Johannesburg toe. Is jy reg, Vaneske? Ja, hoor. Okay, en dit is hoe dit binnen Fly Safair lyk. Ek moet sê, bietjie meer beenspasie as gewoonlik. Ek weet wat jy kan sien nie, my bene pas in hierdie stoele redelik goed. En Eske het baie spasie. So, ja, beenspasie hier is baie beter. En, ja, sien julle daar. Nou, met Eske wil jy al unicorn hoed aantrek, so toos het ek om aan. Asai! Ons het gekom in Johannesburg, ons is hier so en het geland. Ons gaan nou lughawe te stap, ons moet nou eers op die busjes rij daar achter en dan daar gaan Zingela ons kry. Zingela Poort is een koos, kom ons oplaai. Dan gaan ons die rooi bakkie kry. Is jy lus om in die rooi bakkie te ry? Nie rarig nie, okay, nee, goed, laat ons gaan. Alright. Okay, Vaneske, daar sê, ons het nou net, ou Alfred het ons toen op die einde kom haal met ou rooies, so, nou is dit die lang pad wat vir ons voorlê. Ons moet alles ras toe, die eerste, en dan gaan ons Vaneske sy maaikie oplaai, en as ons haar opgelaai het, dan gaan ons bykie plaas toe, daar na oma en opa toe, nee, ja. Of sê my ook pan, lekker man, so omtrent so 300 km wat ons moet rijd. Dan is ons trip afgehandel. Alright. Ek dink ek sal weer een videokie maak as ons in alles ras is. Dis nie nodig dat ek julle die hele tijd update op pad nie, nee. Right. Sê hallo. Hallo.